Te oordeel aan onlangse berigte in die media, is daar baie geraamtes in Magashule se kas. Die voormalige premier van die Vrystaat is deesdae die hoofsekretaris van die ANC. Die vraag is egter, vir hoe lank kan president Cyril Ramaphosa met sy beloftes van skoon regering iemand met so donker wolk oor hom nog aan die party se hoofstruktuur bekostig? Kom ons kyk eers na hierdie verslag en dan gesels ek met my ateljeegas hieroor. Magashule was vir amper 10 jaar die premier van die Vrystaat. Tydens sy termyn was daar talle beweringe van ongerymdhede en selfs moontlike korrupsie. Met sy verkiesing as die hoofsekretaris van die ANC by die party se verkiesingskonferensie in Nasrek aan die einde van verlede jaar, was hy eers in die kollig. Ondersoekende joernaliste het sedert Desember verskeie sake gaan oopkrap waar dit blyk of Magashule die Vrystaatse provinsiale regering gebruik het om sy familie te bevoordeel. Netwerk 24 het vandag byvoorbeeld berig dat Magashule se dogter aangestel is as assistent-direkteur van 'n kuns- en kultuursentrum in die Vrystaat. Hoewel die pos vereis dat die kandidaat oor 'n universiteitsgraad moet beskik, het Magashule se dogter net matriek. Volgens die berig het Magashule se skoonseun ook voordeel getrek. Hy het klaarblyklik R4 miljoen ontvang om 'n kunstefees te organiseer. Die fees was volgens die beskikbare inligting 'n volslae mislukking. Dit is nie die enigste skandaal waarby Magashule betrek word nie. News24 het onthul hoe nog 'n dogter van Magashule sowat R9 miljoen verdien het uit 'n bedenklike eiendomstransaksie met die Vrystaatse Ontwikkelingskorporasie. Daar word ook beweer dat Magashule sy invloed gebruik het om 'n kontrak vir die bou van HOP-huise ter waarde van R150 miljoen te laat toeken aan 'n maatskappy waarin hierdie dogter 'n aandeelhouer is. Die maatskappy het volgens berigte nooit eens aan 'n tenderproses deelgeneem nie. Die DA het die openbare beskermer versoek om die transaksies te ondersoek. Die bekendste saak waarby Magashule egter betrek word, is die omstrede vrede-suiwelprojek. Hierdie projek was veronderstel om die gemeenskap in vrede te bevoordeel, hoewel die sogenaamde Gupta Leaks later onthul het dat van die geld gebruik is om vir die Gupta-familie se spogtroue in Sun City te betaal. Magashule het nie eens probeer om sy bande met die Guptas weg te steek nie. Hy het so geantwoord toe hy vroeër vanjaar daaroor gepols is. My son has been working for the Guptas. It has never been a secret. It has never been a secret when I became premier and he was working for the Guptas. It was not a secret you knew as the media. And my son is not involved in the Vrede Dairy. So let the law take its own place in relation to the Vrede Dairy and any acts of corruption and unlawfulness and all that. Verlede week het die voormalige minister van Finansies, Trevor Manuel, ook skerp teen Magashule uitgevaar. Manuel wou weet wat van die geld geword het, wat geoormerk was vir 'n museum in Brandfort waar die struggle-veteraan Winnie Madikizela Mandela in ballingskap gewoon het. Verskeie politieke ontleeders sê Magashule is deel van 'n faksie binne die ANC wat teenoor president Cyril Ramaphosa staan. Dit is ook wel bekend dat Magashule wou gehad het dat Nkosazana Dlamini Zuma die leiersels by oud-president Jacob Zuma moet oorneem, nie Ramaphosa nie. En ek verwelkom nou vir Pieter-Louis Myburgh. Hy's 'n ondersoekende joernalis van News24 wat verskeie van hierdie onthullings oor Magashule gemaak het. Pieter, baie lekker om jou hier te hê vanaand want jy's 'n spesialis, wil ek amper sê, op die berigte rondom Magashule. Jy diep en lank nagevors oor hom en sy familie. Wat is die jongste wat jy ons kan meedeel? Ja, kyk, Bettie, weet jy, ons het begin Januarie vanjaar het ons begin met 'n reeks onthullings, jy weet, ondersoekende onthullings oor Magashule, jy weet, baie duidelike tekens waar hy betrokke is wat in wat baie lyk na 'n staatskapingsnetwerk wat op provinsiale vlak uitgevoer word en wat regtig vergelyk kan word met wat op nasionale vlak gebeur het met die Guptas en die Zuma-familie en daai tipe mense. Wat ons sover kon bewys, jy weet, met dokumentasie, met broninligting, al daai tipe dinge, is dat Magashule het skynbaar vernaam sy een dogter, Toko Malembe, wat nie sy van dra nie, wat waarskynlik nogal handig te pas gekom het om nie regtig soveel aandag te trek nie. Bevoordeel deur allerlei kontrakte na haar kant toe te stuur. Die eerste een wat ons oor berig het was die Vrystaat Ontwikkelingskorporasie. Sy het daar 'n baie jy weet, lonende kontrak daar beklink deur 'n eiendom te bekom van die Vrystaatse Ontwikkelingskorporasie en toe 'n R9 miljoen ook in die proses in haar sak gesteek en jy weet, soos wat mense maar hierdie goed jy weet, ondersoekende so 'n sneeubal dit en meer inligting kom in en dis toe dat ons ook jy weet, vroeër van dese maand of eintlik einde Maart kon berig het dat sy
die begunstigde is van 150 miljoen rand HOP-projek daar in Bethlehem in die Vrystaat. Dit is nou juist hierdie projek wat die DA gaan gebruik vir sy strafregtelike aanklagte, is dit nie? Ja, so die DA het nou gegaan en vandag met hulle die kriminele klag gaan lê by die polisie in Bethlehem. Mens sal maar hoop dat in die era waarin die valk hulle nou skynbaar verbind tot jy weet 'n meer daadwerklike ondersoeke na korrupsie wat hoë is betrek en so gaan ons miskien 'n bietjie vordering hierdie keer sien met hierdie tipe ondersoeke. Ons weet ook dat vroeër het die DA in die Vrystaat ook gegaan en die OB se kantoor, die openbare beskermer, gevra om hierdie selfde transaksie te beklink. So dinge lyk skynbaar 'n bietjie Kyk, en die valk warmer het vir ook die sy kantore ondersoek vroeër, so ja, nee natuurlik. daar's oral beweging. Daar's klopjagte uitgevoer op Magashule. Ons verstaan, daar's nog nooit amptelik bevestig wat presies die valke gesoek het in daardie klopjag by die premier se kantoor nie. Maar alle aanduidings is dat hulle, jy weet, ook soek vir sy hand in die omstrede Estina soveel skandaal. So jy dink ons gaan nog meer onthullings kan sien? Ek dink hierdie is absoluut net die begin. Jy weet, ek dink die Vrystaat is 'n geval van waarskynlik vergelyk kan word met provinsies soos die Noordwes en Mpumalanga en dalk Limpopo ook, waar ek dink vir die afgelope dekade wat jy weet vernaam onder Jacob Zuma jy weet sy heerskappy as president, is daar hierdie sogenaamde premiers aangestel in die provinsies en alle aanduidings is dat hulle na willekeur geplunder het uit die staatskas van daai provinsies. Ek dink die enigste verskil is op nasionale vlak dalk het die media 'n bietjie kwaier gefokus op wat gebeur het onder die Gupta staatskapingsnetwerk, vernaam by maatskappye of staatsbeheerde maatskappye soos jou Eskoms en die Nels en Transnet en daai tipe departemente, terwyl hierdie ouens in die Vrystaat, Mpumalanga en Noordwes dalk 'n bietjie jy weet gelukkig was om in die skadu's te kon opereer sonder dat die media so kwaai op hulle gefokus het. Jy dink ons het nog lank nie die einde hiervan gesien nie? Nee, ek dink jy sê nie, Bettie. Ek dink ons spesifiek nou met Magashule se. Ja, nee, met Magashule gaan daar definitief binnekort meer onthullings kom. Jy weet ek dink dinge raak net te warm vir hom nou. Daardie klopjagte by die premier se kantoor, ek bedoel dit het definitief die ondersoekers met 'n paar dokumente daar laat wegstap wat verseker sy hand in hierdie tipe kontrakte wys. Byvoorbeeld met die Vogelfontein projek wat die 150 miljoen rand projek wat sy dogter betrek en so. Ons het al reeds berig dat hy jy weet 'n baie direkte rol in die toeken van daardie tender gespeel het. Ons weet hoe hy sy kantoor het die Bethlehem munisipaliteit aangeraai om 'n kontrak met 'n vorige maatskappy te kanselleer sodat sy dogter se maatskappy daar kon ingeplaas word. So hy het ingemeng. Hy het absoluut ingemeng. Ek dink ons gaan definitief weer bewyse daarvan sien. Dat hy ook die sekretaris-generaal van die ANC is nie. So ja. Wat 'n ongemaklike posisie is dit of nie vir president Cyril Ramaphosa? Ja, dis nou hierdie absolute teenstrydigheid. Verlede jaar Desember, jy weet by Nazareth is daar hierdie sogenaamde era van vernuwing ingelei deur die Ramaphosa beheerde ANC, maar eintlik weet as jy kyk na die scenario, dit bly maar na 'n bietjie van 'n gifbeker wat vir die ANC president gegee is. Ja, aan die een kant is Suid-Afrika en die regerende party ontslaaf van die Jacob Zuma era en Jacob Zuma is uit die weg gery, maar aan die ander kant is daar hierdie bedenklike karakters, nie net Magashule nie, maar ook iemand soos die adjunkt president, die Mabuza, oor wie se kop daar ook vra hang, wat nou in die regerende party hoë poste bekleed. Al hierdie dinge is groot geskenke natuurlik vir die oppositiepartye, by name sekerlik die DA. Ja, nee, absoluut. Ek dink as jy dit op 'n politieke vlak analiseer, jy weet, jy mens kan kyk na die Zuma-termyn, daai dekade wat bietjie minder van 'n dekade, partye soos die EFF, die Economic Freedom Fighters, het absoluut hulle politieke fodder, hulle ammunisie getrek uit die tekortkominge van hierdie karakters soos president Jacob Zuma. Nou het jy, ek dink 'n paar van hulle die DA het natuurlik ook groot munt geslaan daai. As jy kyk na die spionasiebande, hofsaake wat hulle gevoer het en so. Toe Jacob Zuma uit die pad uit gedruk is, het hulle dalk gewonder of hulle dieselfde tipe ammunisie gegee gaan word en daar gaan die ANC en gee toe wraggies vir hulle dieselfde tipe, bedenklike karakters om politieke munt uit te slaan. Dankie al die goeie beriggewing van jou is een van die joernaliste wat nooit ophou grawe nie. En nou lê die verkiesing voor en hulle moet al hierdie dinge natuurlik in berekening bring, die ANC. Pieter, ek is baie jammer, maar ons moet dit eers daar los. Baie dankie vir jou tyd. Ons waardeer dit.